Goeiemôre, Andries Schoeman. Ek kom van Benoni. Ek kom van die Manger Care Center. Ek woon al amper 16 jaar daar. Ek is nie geskik vir enige werk weens liggaamlike gebreke nie. En Sharon is my dogter. Ek werk as fondsinsamelaar vir die Manger Care Center. En ek wil net eerstens Salome vir Sharon het baie baie gehelp het met haar met fondse om haar te help om op toere te gaan, waarvan sy elke keer 'n goue medalje teruggebring het vir ons, wat ons baie gelukkig is mee daar. Die Connemore skool is ook op die webtuiste om te sien ook wat se kinders daar is. Dit is 'n paar van die goue medaljes van die 2 jaar het sy twee goues gebring sover. En dan hierdie is het ek nie saamgebring, want ek sal 'n bakkie vol nodig hê om dit saam te bring. Maar dit is een lewe wat baie opgebring is en ek vir Salome baie dankbaarheid daarvoor. Goed, dan het ons die Dolfinhuis wat toegemaak het so rukkie terug weens 'n finansiële tekort. So ons het die kinders uitgeplaas. Party van hulle is nou by die Marine. Dis waar ons ouer huis is. In Uitsig. Dit is daar is omtrent 100 bejaarde ou mense wat op 'n staatspensioen is, wat ons voor verblyf het en dan hulle hospitale toe neem en so. En dan het ons ook die Ropmanhuis, ek dink het gebring, die Ropmanhuis is in Benoni self. Dit is vir gestremde mense. En dan het ons ook die Itwatwa, ons sopkombuis, dit is die Manna sopkombuis. Daar het ons oor 'n 30 crèches wat ons op 'n weeklikse basis dan vir hulle die roupe druk vat, dat hulle dan vir hulle vir die kinders kos maak en so aan. Salome is my beste sponsor, kan ek sê. Ek breek altyd oor haar, mense ken haar almal. As ek sê Salome het my gehelp, dan weet hulle. En ek sê altyd sy is my whispering hope en nog nooit het Salome vir my nee gesê nie. Al wanneer sy so 'n bietjie krapperig is, is wanneer haar dagboeke nog nie gekom het nie en sy wag vir haar dagboeke. Gewoonlik by my maand, dan weet ek dis Salome se tyd. En dan maak ek planne en bel oral rond waar ek kan. Ek is gelukkig, want ek kan mooi praat as ek moet en ja, en dan kry ek haar boeke en Salome is weer tevrede vir 'n hele jaar. So ek baie lief vir haar. Al is sy 'n prokureur, sy is 'n prokureur met 'n hart van goud, hoor. Absoluut.